Deuteronomium 27. Moses en die leiers van Israel het aan die volk die volgende opdrag gegee: Gehoorsaam al hierdie bevele wat ek jou vandag gee. Wanneer jy die Jordaanrivier oorsteek en die land binnetrek wat die Here jou God vir jou gee, moet jy 'n paar groot klippe opstapel en hulle met kalk afwit. Wanneer jy die rivier oorsteek om die land binne te trek wat die Here jou God vir jou gee, moet jy al hierdie gebooie daarop neerskryf. Dis 'n baie vrugbare land wat die Here, die God van jou voorouers, jou beloof het. Nadat julle die Jordaan oorgesteek het, gaan sit hierdie klippe by Ebalberg neer. Wit dit dan met kalk af, soos wat ek jou vandag beveel. Bou daar 'n altaar van gewone klip vir die Here jou God. Moenie dit met gekapte klippe bou nie. Offer brandoffers op die altaar vir die Here jou God. Bring ook vredesoffers daarop en vier met groot vrolikheid fees in die teenwoordigheid van die Here jou God. Op die afgewitte klippe moet jy die bepalings van die gebooie duidelik neerskryf. Moses en al die Levitiese priesters het toe die hele Israel soos volg toegespreek: Israel, wees stil en luister. Vandag het jy die volk van die Here jou God geword. Wees gehoorsaam aan die Here jou God en kom al hierdie opdragte en voorskrifte na wat ek vandag vir jou gee. Daardie selfde dag het Moses ook die volgende opdrag aan die volk gegee: Wanneer julle die Jordaanrivier oorsteek, moet die stamme van Simeon, Levi, Juda, Issaskar, Josef en Benjamin op die Gerizimberg gaan staan om die volk te seën. Die stamme van Reuben, Gad, Aser, Sebulon, Dan en Naftali moet op die Ebalberg gaan staan om 'n vloek uit te spreek. Die Leviete moet dan hardop oor die hele volk Israel uitroep: Vervloek is elkeen wat 'n afgodsbeeld uitkerf of giet en dit in die geheim aanhou. Hierdie afgode is die werk van ambagsmense. Hulle is afskuwelik vir die Here. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat sy pa of ma verag. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat sy naaste se eiendom steel deur die grensbaken te verskuif. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat 'n blinde persoon laat verdwaal. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat onregverdig optree teenoor vreemdelinge, weeskinders en weduwees. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat seksuele gemeenskap met die vrou van sy pa het, want hy het sy pa oneer aangedoen. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat seksuele gemeenskap met 'n dier het. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat seksuele gemeenskap het met sy suster, of sy nou die dogter is van sy pa of ma. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat seksuele gemeenskap met sy skoonma het. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat iemand anders in die geheim doodmaak. Dan moet die hele volk antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat omkoopgeld aanneem om iemand anders dood te maak, en die hele volk moet antwoord: Amen. Vervloek is elkeen wat hom nie hou by die voorwaardes van hierdie gebooie deur daaraan gehoorsaam te wees nie. Dan moet die hele volk antwoord: Amen.